Liewe gemeente van ons Here Jesus Christus, ons gaan nou ons wydingslied saam sing tot eer van die Here en dit is gesang 238 vers 1, 2 en 3. En as u na die program kyk, soos wat dit ook u wat 'n blaadjie het kan daarna kyk, maar ook op die bord, gaan ons met ons wydingslied staan en dan gaan ons stil raak vir gebed, net soos wat ons as gemeente dan sit. En daarna staan ons weer op vir gesang 145. Gesang 145 vers 1, 4, 6 en 7. En daarna kan jy gaan sit en dan gaan ons weer vir die laaste gesang, gesang 152, opstaan en bly staan vir die seën aan die einde van die diens. So die program gaan volg sonder enige aankondigings verder en mag elkeen van ons dit beleef hoe ons vanaand wanneer ons hier uitstap kan getuig, ek glo in Jesus Christus. Kom ons staan en sing ons gesang 238 tot eer van die Here saam. Oh,
ons almagtige drie-enige God. Wat 'n kosbare voorreg is dit om met ons stemme hier te dien en te eer. Wat 'n geleentheid is dit nie, dat ons met talente wat U vir ons gegee het, saam te kan kom. Ons wil U eer, ons wil U naam groot maak. As die almagtige, drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Maar hoe besonder is dit dat ons Here Jesus kan bely en sê, U is ons verlosser en saligmaker, U is ons lewe. U is die een wat vir ons weer vrede gebring het tussen die sondaar mense en U as ons hemelse Vader. En dat ons vandag kan getuig, ons leer die waarheid tree vir tree deur die kragtige werking van die Heilige Gees. En daarom bid ons dat U genade, U barmhartigheid, U vrede deur God ons Vader, Christus Jesus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees met elke een van ons sal wees. Amen. Geliefdes in die Here Jesus Christus, kom ons trek vanaand die eerste lyn. En ons sê vir mekaar as gelowiges, Jesus se koms word voorspel. Jesaja 9 vers 1 tot 6 staan daar die volgende: Die volk wat in duisternis wandel, het 'n groot lig gesien. Die wat woon in die land van die doodskade, wie oor hulle het 'n lig geskyn.
U het die nasie vermenigvuldig, hulle vreugde groot gemaak. Hulle is vrolik voor U aangesig, soos iemand vrolik is in die oestyd, soos iemand juig as die buit verdeel word. Want die juk wat op hulle gedruk het en die stok wat hulle rug getref het, die roede van hulle drywer, het U verbreek soos op die dag van Midian. Want elke soldate skoen wat daar wegstap met gedreun en die kleed wat in bloed gerol is, dien tot verbranding, 'n prooi van die vuur. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee en die heerskappy is op sy skouers en hy word genoem Wonderbaar, Raadsman, Sterke God, Ewige Vader, Vredevors, tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde op die troon van Dawid en oor sy koninkryk, om dit te bevestig en dit te versterk, deur reg en deur geregtigheid van nou af tot in ewigheid. Die ywer van die Here van die leerskare sal dit doen. Die geboorte van Jesus aangekondig. En in die 6de maand is die engel Gabriël deur God gestuur na 'n stad in Galilea met die naam van Nazareth. Na 'n maagd wat verloof was aan 'n man met die naam van Josef uit die huis van Dawid en die naam van die maagd was Maria. En die engel het by haar binnengekom en gesê, Wees gegroet begenadigde, Die Here is met jou, geseend is jy onder die vroue. En toe sy hom sien, was sy baie ontsteld oor sy woord en sy het daaroor nagedink wat hierdie groet tog kon beteken.
En die engel sê vir haar, moenie vrees nie Maria, want jy het genade by God gevind. En kyk, jy sal swanger word en 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem. En hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word, en die Here God sal aan hom die troon van sy vader Dawid gee. En hy sal koning wees oor die huis van Jakob tot in ewigheid, en aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie. Lord.
Geliefdes in die Here Jesus Christus, kom ons trek die tweede streep. Jesus Christus se geboorte is nie net voorspel nie, dit het ook gebeur. Jesus is gebore. En as ons luister na Johannes 1 vers 1 tot 5, die vleeswording van die woord, dan staan daar die volgende: In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe en die lewe was die lig van die mense en die lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Was in die wêreld en die wêreld het deur hom ontstaan en die wêreld het hom nie geken nie. Hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is. En die woord het vlees geword en het onder ons gewoon en ons het sy heerlikheid aanskou. 'N heerlikheid soos van die eniggeborene wat van die Vader kom, vol genade en waarheid.
die herders van Bethlehem. Lukas 2 vers 8 tot en met vers 20. En daar was herders in dieselfde landstreek wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. En met een staan daar 'n engel van die Here by hulle en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn en groot vrees het hulle oorweldig. En die engel sê vir hulle: "Moenie vrees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap en vir die hele wat vir die hele volk sal wees, dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is die saligmaker wat Christus die Here is. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en wat in 'n krib lê." En skielik was daar saam met die engel 'n menigte van die hemelse leerskare wat God prys en sê: "Eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde en die mense 'n welbehaag." En toe die engel van hulle weggaan het na die hemel, sê die herders mekaar: "Laat ons dan na Bethlehem gaan en hierdie ding sien wat gebeur het, wat die Here aan ons bekend gemaak het." En hulle het met haas gegaan en Maria en Josef gevind en die kindjie wat in die krib lê. En toe hulle dit gesien het, het hulle oral die woord bekend gemaak wat aan hulle van die kindjie vertel is. En almal wat dit gehoor het, was verwonderd oor wat deur die herders aan hulle vertel is. Maar Maria het al hierdie woorde bewaar en in haar hart oordink. En die herders het teruggegaan en God verheerlik en geprys oor alles wat hulle gehoor en gesien het, net soos aan hulle gesê is. Yeah.
Geliefdes in die Here Jesus Christus, soos u dit so pas gehoor het, trek ons die volgende streep. Jesus leef. En soos die kerkraad nou vir u gesing het, wie glo in Jesus Christus, word nou sy eiendom. Hy gee die reg tot kindskap aan die wat glo in hom. Matteus 3 vers 13 tot en met vers 17. Toe het Jesus van Galilea na die Jordaan, na Johannes gekom om deur hom gedoop te word. Maar Johannes het hom ernstig tegegaan en gesê, ek het nodig om deur u gedoop te word en u kom na my toe. Maar Jesus het geantwoord en vir hom gesê, laat dit nou toe, want so pas dit ons om alle geregtigheid te vervul. Daarna het hy hom toegelaat. En nadat Jesus gedoop was, het hy dadelik uit die water opgeklim en met eens gaan die hemele vir hom oop en hy sien die gees van God soos 'n duif neerdal en op hom kom. En daar kom 'n stem uit die hemele wat sê, dit is my geliefde seun in wie ek 'n welbehae het. Geliefdes in die Here Jesus Christus, wat bely u en ek vanaand hier waar ons sit? Wat getuig ons harte van die feit dat ons glo in Jesus Christus? In Lukas 9 vers 18 tot 22 staan die volgende, en dis die belydenis van Petrus. En toe hy hom besig was om alleen te bid, was die disciples by hom en hy vra hulle en sê, wie sê die skare is ek? En hulle antwoord en sê, Johannes die Doper en ander Elia en ander dat een van die ou profete opgestaan het. En hy sê vir hulle, maar julle, wie sê julle is ek? En Petrus antwoord en sê, die Christus van God.
Toe gee hy hulle 'n streng bevel en gebied hulle om dit aan niemand te vertel nie. En hy sê die seun van die mens moet baie ly en verwerp word deur die ouderlinge en owerpriesters en skrifgeleerdes en gedood word en op die derde dag opstaan. Geliefdes in die Here Jesus Christus. Die volgende streep wat ons trek is 'n hartseer streep. Jesus sterf. As ons kyk na Johannes 19 vers 17 tot 22, dan staan daar die volgende: En hy het sy kruis gedra en uitgegaan na die sogenaamde hoofskedelplek in Hebreeus Golgotha, waar hulle hom gekruisig het en saam met hom twee ander, een aan elke kant en Jesus in die middel. En Pilatus het ook 'n opskrif geskryf en dit op die kruis gesit en daar was geskrywe: Jesus, die Nasareëner, die koning van die Jode. Hierdie opskrif dan het baie van die Jode gelees omdat die plek waar Jesus gekruisig is naby die stad was en dit was geskrywe in Hebreeus en Grieks en Latyn. En die hoewe priesters van die Jode het vir Pilatus gesê, moenie skrywe die koning van die Jode nie, maar dat hy gesê, ek is die koning van die Jode. Pilatus het geantwoord, wat ek geskryf het, het ek geskrywe.
Geliefdes in die Here Jesus Christus, die graf kon Jesus nie binnehou nie. Hy het opgestaan en as ons kyk na Matteus 28 vers 16 tot 20, hoor die troos vir die gelowige in hierdie woorde. En laat na die Sabbat, toe dit begin lig word, teen die eerste dag van die week, kom Maria Magdalena en die ander Maria om na die graf te gaan kyk. En daar kom 'n groot aardbewing, want 'n engel van die Here het uit die hemel neergedaal en gekom en die steen van die opening weggerol en daarop gaan sit. En sy gedaante was soos weerlig en sy kleding wit soos sneeu en uit vrees vir hom het die wagte gebewe en soos dooies geword. Maar die engel antwoord en sê vir die vroue, moenie vrees nie, want ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy het opgestaan soos hy gesê het. Kom kyk na die plek waar die Here gelê het en gaan haastig sê vir sy disippels, hy het opgestaan uit die dode en gaan voor julle uit na Galilea. Daar sal julle hom sien. Kyk, ek het julle dit gesê. En hulle het haastig weggegaan in die graf met vrees en groot blydskap en gehardloop om dit aan sy disippels te vertel. En terwyl hulle op weg was om dit aan sy disippels te vertel, kom Jesus hulle met een steen en sê, wees gegroet. Toe kom hulle nader en gryp sy voete en aanbid hom. En Jesus sê vir hulle, moenie vrees nie. Gaan heen en vertel my broeders dat hulle na Galilea moet gaan en daar sal hulle my sien. Geliefdes in die Here Jesus Christus, ons kan nie anders as om vanaand ook by 'n gedeelte in die woord van die Here stil te staan. Johannes 6. Johannes 6, maar dit is 'n baie lang gedeelte tot en met vers 71.
En ek gaan vir u enkele verse deur Johannes 6 saam lees. En dan kan u gerus vanaand wanneer u by die huis is, die hele hoofstuk saam lees. As ons kyk na Johannes 6 en ons begin by vers 14, dan staan daar, toe die mense dan die teken sien wat Jesus gedoen het, sê hulle, hy is waarlik die profeet wat in die wêreld sou kom. En dan vers 25 en 26, en toe hulle hom oorkan die see gevind het, sê hulle vir hom, Rabbi, wanneer het u hier gekom? Jesus antwoord hulle en sê, voorwaar, voorwaar, ek sê vir julle, julle soek my nie omdat julle tekens gesien het nie, maar omdat julle van die brode geëet en versadig geword het. En dan vers 35 tot 38, en Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe, wie na my toe kom sal nooit honger kry nie, en wie in my glo sal nooit dors kry nie. Maar ek het vir julle gesê dat julle my gesien het en toch glo julle nie. Al wat die Vader my gee sal na my toe kom en ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. En dan vers 38, want ek het uit die hemel neergedaal nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. Vers 47 tot 56, voorwaar, voorwaar, ek sê vir julle wie in my glo, het die ewige lewe. Ek is die brood van die lewe, julle vaders het die madda in die woestyn geëet en het gesterwe. Dit is die brood wat uit die hemel neerdal, so dat iemand daarvan kan eet en nie sterwe nie. Ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid. En die brood wat ek sal gee is my vlees wat ek vir die lewe van die wêreld sal gee. Die Jode het toe met mekaar gestry en gesê, hoe kan hy ons sy vlees gee om te eet? En Jesus sê vir hulle, voorwaar, voorwaar, ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle self nie. Hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Want my vlees is waarlik spys en my bloed is waarlik drank. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. En dan vers 64 tot 69, maar daar is sommige van julle wat nie glo nie, want Jesus het van die begin af geweet wie julle was wat nie glo nie, en wie hy was wat hom sou verraai. En hy sê, om hierdie rede het ek vir julle gesê, dat niemand na my toe kan kom, as dit hom nie deur my Vader gegee is nie. Hieroor het baie van sy disippels teruggegaan en nie meer saam met hom gewandel nie. Toe sê Jesus vir die 12, wil julle nie ook weggaan nie? En Simon Petrus antwoord hom, Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde van die ewige lewe. En ons het geglo en erken dat u die Christus is, die Seun van die lewende God. Tot sover lees ons saam uit die woord van die Here vanaand. En dan, liewe gemeente, as teksvers vers 68 en 69. En Simon Petrus antwoord hom, Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde van die ewige lewe. En ons het geglo en erken dat u die Christus is, die Seun van die lewende God. Liewe gemeente, daar is slegs twee soorte mense waarvan hier in Johannes 6 gepraat word. Iemand wat glo en iemand wat nie glo nie. Wie is u vanaand? Ons moet dalk nie te vinnig antwoord nie. As ons kyk na wat het gebeur in die eerste 14 verse, dan is dit waar Jesus vir 5000 mense kos gee met 5 brode en 2 visse. Dink vir jouself voor wat 'n wonderwerk vind plaas. 5000 mense eet van 5 brode en 2 visse. Maar 12 mandjies vol bly oor.
Diegene wat daar is, kan dit nie glo wat besig is om te gebeur nie. En hulle sê, waarlik, hy is die profeet wat in die wêreld sou kom. Hier sien hulle wat gebeur, maar enkele verse later in vers 25 en 26 sê Jesus vir hulle, julle glo oor die verkeerde rede. Julle glo omdat julle versadig geword het. Nou geliefdes in die Here Jesus Christus, kan ons vanaand vir mekaar die vraag vra, glo ons omdat ons gehoor het van Jesus Christus? Glo ons omdat ons groot gemaak is in 'n Christelike kerk? Glo ons omdat ons ook deur ons ouers geleer is, jy sal belydenis van geloof aflê as jy 17 is en bewaar jou siel as jy nie die Heidelbergse katekismus ken nie? Glo ons omdat ons as kinders van God in die kerk is vanaand? Want as dit ons redes is, geliefdes in Here Jesus Christus, dan het ons ook maar net versadig geword. Dan is ons ook diegene wat Jesus maar net gevolg het, omdat ons gehoor het en ietsie gesien het. Maar in ons geleese gedeelte kom Jesus en hy sê vir diegene wat daar was, maar hy is die lewende brood. Wie in hom glo, sal nooit weer honger kry nie. Hy sal nie weer dors hê nie. Wie in hom glo, gaan in hom lewe. En dan die wonderlike belofte, jy glo nie sommer omdat jy vandag besluit het jy glo nie. Jy glo omdat God het aan jou gegee het om te kan glo. Jy glo dit omdat ons hemelse Vader in Jesus Christus jou geroep het om sy kind te wees. Dat ons kan getuig daarvan, sy lewe is voorspel, hy is Jesus Christus wat in die wêreld sou kom, om die sonde van die wêreld op hom te neem. En hy het dit gedoen. En hy het gesterf aan 'n kruis, hy het 'n vervloeking geword vir u en my. Maar hy het opgestaan. Hy leef. Hy het opgevaar na die hemel met die belofte, hy gaan hom vir ons plek voor te bring en hy kom weer. Toe Jesus bietjie harder met diegene rondom hom praat en sê, maar dit gaan nie oor die manna wat julle in die woestyn geëet het, julle vaders wat in die woestyn was nie. Ek is die lewende brood. Toe verstaan hulle nie meer nie. Toe word hierdie woorde hard, want hulle het hom nie geglo dat hy die lewende brood is nie. En daarom, toe Jesus hulle in die oë kyk, en vir hulle sê, dit is wat jy moet doen, toe draai hulle om en loop weg. En Jesus draai om na die 12. Die 12. Daar die binnekring, die wat saam met hom wandel. En Jesus het geweet, hy wat hom verraai is in hulle midde. En hy vra, wil julle nie ook weggaan nie? En Petrus se belydenis kom na vore en hy sê, Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde van die ewige lewe. En hoekom kon hy dit antwoord? Want hy het geglo Jesus Christus is die Seun van God. Liewe gemeente, waar begin u en ek vanaand? Vanoggend het ons mekaar gesê, Jesus Christus is die antwoord, Jesus Christus is die rede dat ons aan die nagmaalstafel kan aansit. En die rede daarvoor is, omdat hy gekruisig is. Maar hy het opgestaan, en hy lewe, en hy het ons vrygekoop van die sonde. Maar glo u dit? En verander dit ons harte op so 'n manier, dat ons nie kan ophou om die Here te dien nie. Dat ons ook soos Petrus wil sê, Here, na wie toe sal ons gaan? Ons kan na niemand anders gaan nie. Ons het nêrens heen om te gaan nie. U het die woorde van die ewige lewe. En weet u, as dit ons hartsbegeerte is om die Here so te volg en so in hom te glo,
dan kan niks ons stop om die Here met oorgawe te dien. Dan kan niks ons stop om voor die Here neer te buig en met ons hele wese ons skuld voor hom te bely nie. Maar om met alles wat in ons is aan hom vas te hou en elke dag voluit te leef vir hom. Want ons glo. Besluit vanaand waar u staan. Glo u sommer maar net. Of bely u in u hart met u hele wese. Here, na wie toe sal ek gaan? U het die woorde van die ewige lewe. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige drie-enige God. Het is so wonderlik om saam te sing, saam te juig. En wat het nog meer wonderlik maak, is ons verstaan hoekom ons weet wat die rede is. Want ons glo nie. Ons het nie net die 5 brode en die 2 visse gesien en getuig daarvan, U is waarlik die profeet wat in die wêreld sou kom nie. Nee, ons wil opstaan en jubel en juig, U is ons hemelse Vader. U is Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker. U is die Heilige Gees, wat ons heiligmaker is, wat ons elke dag lei om bewus te wees van hoe ons leef. En waarom is dit alles moontlik? Want U het geloof aan ons geskenk. Soos vers 47 vir ons sê in Johannes 6. Voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, het die ewige lewe. Here Jesus, ons wil bely, ons glo in U met alles wat in ons is. Ons weet, U het mens geword en U het dit gedoen omdat dit die wil was van ons hemelse Vader. Maar U het ook mens geword, want anders het ons verlore gegaan. U het mens geword sodat ons kan leef. U het mens geword sodat ons vanaand hier kan sit. En ons weet, ons glo in U, Heer Jesus Christus. Help ons om elke dag met oorgawe vir U te leef. Om elke dag in U genade stil te raak en dankie te sê vir dit wat U aan ons skenk. Om elke dag in U liefde te leef, maak nie saak wat gebeur nie. Dat ons harte dankbaar sal wees en sal uitsien vir die ewige lewe, wanneer ons voor die troon staan en U sal loof en prys dag en nag. Wanneer ons liedere sal sing wat U alleen verstaan. Hoe wonderlik is dit dat ons as gelowiges kan uitsien na daardie dag om in U teenwoordigheid vir altyd te wees. Daarom bely ons weer eens. Ons glo in U, Here Jesus Christus. En ons bid dit in U naam alleen, want daardeur bely ons. Laat U wil geskied. Amen.
het in my drome 'n wonderbeeld verskyn. Ek staan in Jerusalem en sien die tempel daar. Ek hoor die sang van kinders net soos 'n engelkoor. En saam sing hulle loflied wat selfs die hemel hoor. En saam sing hulle 'n loflied wat selfs die hemel hoor. Sing saam met my koor.
Geliefdes in die Here Jesus Christus, neem net asseblief die sitplekke weer in na die uitspreek van die seën. Kom ons raak stil voor die Here en ontvang die seën van die almagtige God. En gaan in sy vrede oral waar hy gaan, omdat hy glo in Jesus Christus. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees bly met ons elkeen. Amen. Liewe gemeente, net twee vinnige afkondigings. Ons het vanoggend afgekondig dat daar by die deure 'n deurkollekte gaan wees vir die Vryburger Kinderfonds en diegene van u wat nie weet nie, dit is om kinders te help wat in CVO skole is en ons wil graag ook bydra op daardie manier. So by die deure gaan die diaken staan en ons vra asseblief dat ons op so 'n manier ook sal bydra. En dan, liewe gemeente, soos dit mos maar in die kerk gebeur na die kersangdiens, dan dink mense, nou is alles in die kerk klaar. Volgende Sondag is ons so handjievol hier in die kerk en ek hoop van harte ons gaan almal van u weer volgende Sondag hier in die kerk sien. Maar ons as gesin, soos u in die afkondiging gelees het en soos Frans al gesê het, ons gaan so 'n bietjie wegbreek en ons sal vir u daar van ver af wys waar ons is en al hierdie oulike dingetjies. Maar ons wil graag vir elke persoon by die agterste deure en by die voorste deure is daar mandjies en so kaartjie met ag net 'n ou ietsie in. As jy daar op die bank sit of môreoggend in die verkeer sit, sit maar enetjie hier in die kies en verlang na ons. Maar hier's 'n boodskapie op en dit kom uit ons harte. En ek hoop van harte elkeen van u gaan dit beleef ook in hierdie kerstyd en mag dit vir u 'n wonderlike Christusfeestyd wees, dat vanaand se belydenis dat ons glo in Jesus Christus nie hier sal bly nie, maar dat dit deel van u lewe sal wees elke oomblik van elke dag ook in hierdie feestyd wat voor lê. Baie seën, baie voorspoed, kom eet saam met ons se roomhuis daar in die saal, dis warm en kom ons groet mekaar ook daar wanneer ons die voorreg het om te sê seën en voorspoed vir die pad wat voor lê. Kom ons beweeg daar na die saal.